Ik zou gewoon doen met nog een schoen. Ja, ik zou gewoon doen met nog een schoen. Als mijn bankrekening net met net een nul kon groeien. Ja, oh, ik zou gewoon doen met nog een schoen. Hoe is het samenleving? Hoop het gaan met jullie van... Fantasties. Nou, elkeen van ons het 'n favorite skoen, nee? 'N favorite skoen. 'N skoen wat jou laat voel soos 'n million bucks. Party van ons het skoene wat ons elke dag dra, wat jy weet as jy daai skoen aan het, is jy verskriklik gemaklik. Die wêreld kan maar kom met sy probleme. Maar dan is daar ook die mense wat glo dat skoene is onnodig. Dat jy kan kaalvoet. Jy kan kaalvoet in 'n mall rondloop. Jy al sulke mense beleef. As gevolg van daardie spesifieke mense is daar verwarde kinders en mense met hartprobleme in die samelewing. Want daar is niemand wat na 'n shopping mall toe gaan op soek na 'n special. Wat uitkyk en wat belangstel om 'n ander man se pote te sien. Wat afdop en wat se toenaal so oor daai tone. Niemand wat opgewonde raak oor dit nie. Maar skoene is belangrik. Dankie tog ons het dit. En terwyl ek oor die topik van skoene is, volgende naweek, die 16de en die 17de, kuier hierdie gefrikkie by NG Sonstraal gemeente daar in die United States of Durbanville in Cape Town. So as jy in die omliggende omgewing is, kom kuier. Daar's twee events waarvan jy kan kies. Die Vrydag gaan daar 'n senior event wees. Nou ek is 100% onseker wanneer as jy 'n senior. Is dit nou wanneer jy oud voel of grys hare het? Ek is onseker, maar dis 'n senior event. Enige senior kan kom. Maar die Saterdag is dit nou meer vir die sagter geslag, nê? Nee, die vrouens. Dan kuier ons 'n hond uit 'n bos uit. So dames, as julle in die omliggende omgewing is, nooi 'n vriendin saam. Sleep iemand saam. Ek weet nie hoe jy hulle daar gaan kry nie. Dalk met kos, geld, jou lyf, beloof dalk iets wat jy vir hulle kan gee en dan sê jy net later jy het vergeet. Maar kom join, kom lag saam, kom kuier saam met my. Dit gaan ongelooflik lekker wees. In die description hierbo of onder, ek weet nie hoe lyk dit op jou foon of tablet of rekenaarie, is daar 'n link wat jy kan volg om te registreer vir hierdie lekker events. Kom kuier saam, dit sal lekker wees om jou te sien daar. Ek meen, wat anders het jy om te doen? Onthou, elke skoen het 'n storie. Kom maar daar, kom maar daar. Wee. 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 Kom maar daar. Wee. Wee.